Garth Nelson van AMS Hayden. Hulle is ook een van die groot borge betrokke hier by Sibanye Stillwater en hulle was natuurlik vandag die borge van hierdie produksie wat ons op die YouTube kanaal uitgestuur het. Weereens 'n woord van dank vir julle betrokkenheid en julle bydrae ten opsigte daarvan. Ek dink is baie belangrik om die spel ook na die mense buite toe te vat. Almal het nie die gelde om op die groot TV-kanale die wedstryde vir die mense by die huis te bring nie. Hoe sien jy julle betrokkenheid? En jy het nou self gespeel ook. Waar kom jou liefde vir rugby vandaan en jou betrokkenheid by die klub? Wel, rugby is in my bloed. Ek dink in enige Suid-Afrikaner is dit daar. Ons rugby is ons lewe. En net om deel te wees, jy weet, Sibanye gee so baie. En net om my bietjie terug te gee, vandag was die eerste keer in 30 jaar wat ek rugby gespeel het en dit was fenomenaal. Jy weet, dit was die butterflies was daar, dit was net die kameraadskap. Jy kan nie glo hoe hierdie mense bymekaar kom nie en net om deel van dit te wees vir 'n oomblik was fantasties. So dit vir ons was magical. Ja. Ek dink jy raak 'n belangrike punt daar, daardie gemeenskapsbetrokkenheid. Ja, jy weet, is makliker om goed te sê om dit uit te voer, maar weet jy wat, ons het saam met hierdie ouens geoefen. Hulle is kliphard, kliphard, fiks. Die afrigting doen 'n fantastiese werk. Ons het baie gesukkel om by te hou, maar weet jy wat, die ouens se harte is in en iemand uit die commitment daarso is uitstekend vir Sibanye. Hulle kan baie trots wees. Hierdie ouens gaan hulle nog ver vat. Baie sterkte vir julle en weer eens baie dankie vir julle bydrae. Baie dankie vir julle, dankie. Dankie.